Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die grootste gevare vir 'n kind van God is om te verval in selfafhanklikheid in tye van seën. Mense is geneig om in hulle geestelike dissiplines te verslap wanneer dinge goed gaan in die lewe. Want wanneer dinge sleg gaan, hoef ek nie regtig daaraan herinner te word om te bid of om oor die skrif te mediteer nie. Maar wanneer alles goed gaan, is dit 'n ander storie. Hoekom is dit so? Dit is soos om te sê, my liggaam is gesond en ek voel wonderlik. So ek dink ek gaan heeltemal ophou eet. Klink belaglik, nee. Maar dikwels is dit die einste ding wat ons geestelik doen wanneer dinge goed gaan. Die waarheid is egter dat ek en jy die Here net so nodig het wanneer dinge goed gaan as wanneer alles uitmekaar uitval. So hoe vergeet 'n mens nie jou afhanklikheid van God in tye wat dit goed gaan nie? Jy doen dit deur twee dinge te doen. Die eerste ding, deur nederig te wees. Jesus sê in Johannes 15 vers 5, want sonder my kan julle niks doen nie. God is selfonderhoudend. Ons is nie. God het ons nie nodig nie. Hy het nie ons sukses, ons vaardighede, ons moeite of ons energie nodig nie. Hy het lewe in homself. Maar ons is heeltemal afhanklike wesens. Ons is stof. Ons het die Here nodig vir elke asemteug, elke hartklop en elke behoefte in ons lewens. Tog, wanneer die lewe goed gaan, kan ons begin leef asof ons ook selfonderhoudend is. Die tweede ding, deur dankbaar te wees. Wanneer ons voel dat ons geregtig is op ons seëninge en vergeet dat ons niks sonder die Here kan doen nie en dat niks wat ons het nie uit sy hand kom nie, is ons harte geneig om hom te vergeet. Dan begin ons leef asof ons die bron is, eerder as die ontvangers van sy genade. Wanneer ons God as selfonderhoudend en onsself as afhanklik sien, kan ons nie anders as om dankbaar te wees nie. Soos Jakobus in Jakobus 1 vers 17 sê, elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe